My bro, ons gaan mos nog so gemaak, né? Met wat is hy? Met die blok, my bro, ons maak mos drank, né? My bro, ek is game, bra. Jy My weet Kyle het. sê hy is game, my bro, solank ons net die plaat het. Ja, ouens. Die was 'n lang week gewees, bro. Die man is moeg geweer. My bro, ons dis dan reeds jou blaaskans, Maar kyk, my bro, was jou blaaskans. Ons kan drink. Almal is moeg gewerk, Ek is my bro. game, man. Jy weet dan, altyd, my bro. Boeties kom maar sterk vir mekaar dan. nie. Lyk dit ouens nou? Ja, sy, net nie te lank maak nie, my bro. Salut. Asseblief, my lady. Middag. Middag boy. Sê vir my niks haar van ma nie. My ma, die naweek moet ek my skuld betaal. Ek het nie geld nie. Jy kan mos nie elke week vir my 'n superskone gee van 300 rand nie. Ek is vanoggend by die oom gaan geld leen het en ek hom vanaand terugbetaal. Is dit my probleem? Is dit my kind? Ek het laas naweek toe gee ek 300 rand. En wat van jou kind wat ek vir kimbies en melk gekoop? Wie het jou kind kimbies gekoop? Wie het jou kind pap gekoop? Ek het mos nie 300 rand geëet. Jou kind en anders in die huis het ook mos gebenefit daarvan. Jy jouself. Al wat ek sê is die naweek het ek geld. Ek moet uitmaak vir my skuld. Is So dit ek dit? kan niks gee vir jou en ek het niks die naweek. Ek is En baie jammer. En Ek by is jammer. En by die oor gaan geld leen het vanmôre. Is dit my probleem? Oh, Ek het nie geld nie. Ek is baie jammer. En nou op dramaties is. okay, is reg so. O ja. Jimbos. Dit was toch brit, joh. Manne, sy dit. Binne? Mavis, het jy al reggekom in my parcel? Ooh, ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Regtig nie. Die kind het my nie 'n bloue sent gegee nie. En soos ek nou hier so staan, is hy nat of droog in die huisie. Jy sien die geld, maar ek het nie eens geld om vir die kind kimbies te koop vir hom kind. Nie eens kimbies, nie eens melk nie. Maar ek het 'n plan gemaak, ek gaan geld leen vir jou om jou te betaal, maar hy gaan niks vir niks in nie. Hy is eers nat of droog in die huisie. Maar hy het my regtig gehelp. Ja, van die ding is, die man is hier so wat die parte gebring het vir my Ek en verstaan, ja, ek verstaan. hy wil amper eens die geld vat en na die storie wie my nou vertel het. En regtig, ek weet nie. Ek sal maar kyk waar gaan ek weer regkom. Is jy seker jy daar iets om te eet Ek vanaand? gaan niks aan die nat, ek het eens 'n sopperplan vir die kinders vanaand nie. Nou kan jy laat ek maar my vrou hoor dat sy niks aan nie, dan kan jy so lank die hou vir my tot wanneer toe uit Pensiondag. pensiondag. Is dit Oké. alright, dis aan met jou. Oké, is fyn. Hou jy hy nee, ek sal maar 'n ander plan maak en hoor het my vrou nie vir my 100 rand nie, gaan ek gou hy ouens betaal. Maar ek gaan ook hier gaan kyk, het nie 'n sopperplan nog vir jou was nie van ek voel nog nie lekker oor die wat jy my nou vertel het nie, man. Ek is bly, nee, regtig, dankie, ek waardeer dit. Kan ek maar kyk in my kas of ek kartappels of iets het vir jou? As dit nie te veel gevra is nie. Ek dink ek het 'n paar bene ook daar vir jou. Oké, baie dankie, ek waardeer dit. Oké, is fyn. Hou dit pensiondag toe. Ons kan weer praat daaroor, né? Oké, baie dankie, né? Oké. Right dan. Mami, Ja, mami lunch. lunch. Wat se deel van jou brein werk nou nie reg nie? Hoe kan jy vir my vra van jy het my geld gegee vir lunch? Mami is vroeg, ek is op pad werk toe van my lunch. En jou punt is, gaan, jy moet jou geld gebruik, gaan moet Tommy's daar buite gaan, nice time gaan kom vry van my lunch, ek moet skarp vir jou kind vir kos en vir melk en kimbies, moenie my mal maak nie, man. So ek moet nou heel dag op alleen mag werk. Gaan leen geld vir jou en jou kind. Mami, weet wat? Jy is spiteful. Is reg? Jy is spiteful. Waar kan jou gaan geld gaan uitsit jou Tommy's en nou vra ek vir jou lunch gee, waar moet ek geld kry? Ja, nie vir jou kom mal hou rondom my nie. Mami, jy maak asof ek nie geld gee nie. Ek gee geld hier so. Jy kon vir my maklik vrydag aan sê jy het nie geld nie. Ek het mos nie gehad nie. En so, nou waarom ek kry? geleen. So jy gaan my nie lunch gee nie. Gaan haar jou geld gespend het, gaan soek haar lunch. Nie by my nie. Jy is regtig siek in jou verstand. Ek moet nou op 'n leermaag werk. Het concern nie my nie. Jo, jy behandel my sleg. joh. Gaan man, gaan. Bye. Miskien die kind, hy hou vir hom siek in sy brein. Ou bom, wat sê jy? Duidelik wat sê. Kan nie klaar nie man, bom man. Sap, wat gaan aan? Kykie, luister hier man. Het gaan 'n bietjie taaf by die joint man, ek is in die nood sien jy. Dis bro, wat jy doen wie? So nou kom na jou toe man. Need your help man. Alles is te 150 my bro man. Tot die naweek toe. My bro. Jy weet hoe ek oor my geld my bro. Jy soek die probleme as ek om my geld. het. My bro bom, jy ken my man. My bro, wil jy sorry hoor van my bro, jy ken my nie, my bro, jy ken my nie. Onthou jy het Vrydag my kom geld leen, jy het Saterdag my kom geld leen, jy kom hier nou weer vandag met my geld. So, ek gaan jou mos betaal. Ek weet jy gaan my betaal. Die storie ding se naam is die my bro, ek soek my geld. By wanneer gaan jy my geld vir my gee? Wanneer soek jy jou geld? My bro, ek, jy moet vir my kan sê by wanneer gaan jy my geld vir my gee? Die naweek bom man. So jy gaan my geld by Saterdag jy my geld vir my gee. For sure. Onthou jy het Vrydag 'n R200 geleen, jy het Saterdag 'n 300 geleen, jy leen nou vandag 'n 150. Jy gaan kyk of ek 'n 150 hier daar vir jou my bro. Maar jy het al klaar te veel geleen by my. Bom, hoe lank kom ek aan jy nou al aan? Man? Ek verstaan wat jy sê, hoe lank kom ek aan jy nou al aan my bro. Baie mense vertel my ding van hoe lank kom ek aan jy al aan. Dan moet 'n man weer 'n huis en 'n deur gaan ooptrap. So. Ek het hulle swaai ding by jou doen nie my bro. Sien jy my bro, jy klink nou soos my tannie nou my bro. Is jy van hoe tannie Ek kom klink na nie, jou bro. toe vir help my bro. My Ek klink tannie so gaan tannie. klaar so aan verstaan. Ek is jou tannie nie. Ek mag klink so tannie, ek is jou tannie nie my bro. As het my geld kom my bro, as het my geld. Asseblief bom man. Nee, ek hou nie 150 gee nie man. Ek dink ek hou 100 leen man. Net 'n klip. Ek hou 100 leen man. Dink se naam is die jou debt is te hoog nou. Onthou is 'n 600 rand nou. Men die 100 by. Ek gaan lei hoor gaan as hy nie my bro man. So hoeveel skuld ek jou die naweek? So jy gaan my in 900 rand skuld. Nee, klip. Ge 300 kos is 150 is 50 op 'n 100 rand. Voor 600 rand en 50 en 300 is 900 rand. 900. Jy weet hoe so werk het my broer. man. Ek gaan ooit soort man. Kom gee die Asseblief, my geld broer. aan bom. Ek soek die probleem met geld my broer. Man. Jy stuur my ook nou maar so pad na 'n ander kindjie toe nou. No. Ja, goed, my broer, soos ek ook sê my broer. Ek soek die probleem met geld my broer. Ek gaan nie soekie. My geld is my geld. Saterdag voor so bom man. Is reg so. Haai man. En Saterdag vir soos. Is duwtjies my broer. Er nog geld en probleem goed. Ek so pad na 'n kindjie toe nou gewoon. Om 6. Ah, Lans, wat sê meneer? Nee nee. Duidelik kan nie klaar nie. Waar toe jy? Ek is op pad span toe my bro. Hy mens het my reeds gelaat weet nou ek moet vir jou sê, hy kontrak van jou is nie meer eligible nie my bro. Wat? Ja my bro, hy span nie nou meer. Hy span nie meer aan. So ek span nie meer aan nie. Ah my bro. Dit was 'n blind book. Kyk jy maar, hulle kan maar self vir jou bel om vir my te sê en hulle mos my bel bro. Daai is wat ek ook gedink het my bro. Wat ek verstaan nie hoe gaan die mense te werk my nee, bro. So man is werkloos nou bro. Jy is basically werkloos my bro. Nee, moet my naspan hom. Tot tot. My ma is nou uit die klok. My ma wonder seker hoekom is ek by die huis. Ek het sopas uitgevind ek het my werk verloor. Ek weet nie, my ma is seker gelukkig dat ek my werk verloor het of ek weet nie. Is al wat jy vir my kan sê. Vir alles is daar mos 'n rede hoe jou werk verloor, deur wat vir wat. Ek weet nie wat is die rede nie, ma, maar die mannetjie nou op my gesê, die supervisor gesê, hulle het my nie meer nodig nie. So, ek is werkloos my ma. Ek is so, weet jy wat is dit? Ek is bly. Maar ek wil so sê, God werk waar niemand sien nie. Jy het gewerk, toe sien nie kans om vir my 'n 10 sent te gee van jou pay, van jou sweet nie. Toe vat jy jou sweet vir die swyne. Né? So alles gaan oor my ma. Shut up. Ek het nog nie klaar gepraat nie. So dit wil sê jy kom net in En jy gaan lê, jy eet en jy gaan en daar kom jy en is net hoekie dokie by jou, is net niks nie. Daar is jou kind, haar skimbies, as melk en as gekoop word, wie gaan nou koop? Die ekke met my pension. Ek luister meneer, wat het jy vir my te sê? Nee, maar hier skel, hier worry eens oor hoe ek voel. Hoekom moet ek? Ek voel hulpeloos. Het jy hulpeloos gevoel toe jy jou geld gevat en op die soine gaan uitmors het? Toe moes ek gevoel het. Dink, my ma, dink jy ek wil jou pensioen moet na my kind kyk. Ek wil self na my kind kyk, ek wil werk vir my kind. Jy laat my lag. Jy laat my lag kry. Jy het mos nie gedink aan jou kind toe jou geld gaan mors op by die soine nie. Het jy gedink hy tyd daaraan? Daar is mos 'n ma. So please don't go there. Nie eens dink om so te ver te gaan nie. Maar jy sit en praat nonsens met my. Jy het skuld gaan maak. Jy het mos gaan skuld maak, nee? Jy moes vir my gaan skuld maak nie. So ek wat my werk verloor is 'n goeie ding. Dit maak jou gelukkig. Het maak my baie gelukkig. Is harteloos. Is reg. Sien jy wat maak die Here? Sien jy? God werk waar niemand sien nie.